Welkom bij lesing 108, onthou om vir ons 'n A4 opsomming te geven van elke lesing. En in hierdie lesing gaan ons aan met evolutie praat en ons bespreek wat is die influence van evolutie geweest op ons kinders en op ons skole. Oké, okay, so, sommer om in dit in te val, in 1950 was daar redelijk min evolutie in die skole geweest en in die boeken geweest van die skole. Oké, okay, dat was zo'n 2 tot 3000 woorden per tekstboek geweest. Oké, okay, so was relatief min. In 1961 was dat 26.800 plus woorden per handboek geweest. En toen 1963 33.000 plus woorden per handboek van evolutie in geweest. Nou, wat maakt dit zaak? Oké, okay, eerstens, de reden hoekom het meer geraak het. Jullie was niet altijd geboren geweest, zover ik weet niet. In 1959, toen vieren hulle die 100 jaar reunion van Charles Darwin's Origin of Species boek. Alright. En president Eisenhower komt toe en sê, ons gaan met 1 miljard dollar, dat is nou in 1959, 1 miljard dollar belee in die schoolsysteem om meer evolutie in te drukken. Want die Russen het ons so pas gewen in die spysoorlog, die spysreis, die Sputnik eerst in outer space in te zetten, voordat ons kon een satelliet of iets in outer space zet. En die reden van dit moest geweest zijn, omdat hulle evolutie leer. En die senaat het dit adopt en vir hulle gesê, dis 100%, dis reg, hier is jou miljard dollar, en hulle die hele skoolsysteem herskryf, en hulle het 33.000 plus woorde van evolutie ingesit. Van interessantheid, dit was ook precies diezelfde jaar wat hulle gebed uit skole uitgehaal het. Interessant. En hulle sê, dit is religion teen wetenskap. Terwijl het eindelijk religion tegen religion is. Want weer eens sê ek, in die Bijbel, ons werk saam met God, ek glo God is liefe wetenskap, oral waar jy kan kyk, kan jy sien dat God het wetenskap gebruik en wiskunde gebruik om hierdie aarde te skapen. Nou, vanaf 1963, toe evolutie nou gepush word in die skole, was daar skerp stijging in voorhuwelikse seks in elke ouderdomsgroep. Van 15 jaar oud was voor 1963 op 5% gestaan en dit het gestyg na 30% in 1990. Op 16 jaar oud het gestyg van 8% na 38% in 1990. 17 jaar het van 15 na 53% gestyg en tussen 18-jariges het dit gestyg van 24% na 70%. Die oomblik toe ingestoot is, jy is 'n dier, jy kan doen net wat jy wil. Daar was een groot stijging in sexually transmitted diseases tussen die ouderdomme van 10 en 14. En die stijging was 385%. Buite-egtelike babas is op met 100% na 1963. Onthou, al hierdie statistieke, as ek vir jou moet op een graaf hierso na achter gewys het, volgende keer sal ek bietjie meer voorbereid wees, was stabiel geweest. Tot en met 1963, toen het exponentieel begon groei het. Oké, okay. So dit was nie, dit was eigenlijk 1% in 1950 en so, nee. Voor dit was het standaard, stabiel alles. Van 1963 af sien ons hierdie spikes en hierdie stijgings. Oké, okay. So buite-egtelike babas is op met 100%. 553% meer swangerskappe. Die res van die 100% buitenkantse babas en 553% word geaborteer. Meer as 1/3 van kinders word buiten die huwelik gebore. Nou, ek wil sommer vir julle klaar sê, as jy buitenkant die huwelik gebore is, hou op moun en aangaan, o, ek is niks werd, ek is buiten die huwelik gebore, Stop het. Eerstens, my pa rooi is, hy weet tot vandag toe nie wie sy pa is. Ok, ek weet nie wie my oupa is. Hy is buiten die huwelik gebore,
Hy het groot geword by sy ouma hulle, en dit is ook al baie strooi in sy lewe aangejaag het, want hy het aanvaarding gesoek, terwyl hy jou aanvaarding by die Here moet kry. Maar terselfde tyd, en God gebruik nogal vir Rooius. Stem julle saam? Ok. Selfs in die Bybel, Timoteus, moes hy gebore gewees het hê. Timoteus was 'n buiteegtelike kind gewees, tussen 'n Griek en 'n Jood. Hulle mag nie gemeng het hê. Maar God kom en hy gebruik hom en hy het twee van jou boeke in jou Bybel geskryf. So weer eens sê ek, hou op ween en moan en groan en goeters. Ja, jou ouers het 'n fout gemaak, dis reg. Dit beteken nie jy's 'n fout nie. Kom oor dit, gaan aan. Kyk. Paalose huise is ook die oorsaak van 53% van tienermaas, 63% van jeugselfmoorde, 71% van hoërskool dropouts, 85% van jeug in tronke kom uit fatherless homes, en 90% van homeless mense en kinders wat weghardloop by die huis kom uit paalose huishoudings. Vanaf 1963 het die hoeveelheid ongetroude paartjies skerp opgeneem met 725%. Kan al hierdie toevallig wees? Die oomblik toe gebed uit skool uitgehaal word en gereplace word met evolusie? Toevallig? In God se woord in Exodus 20 vers 14 lees ons, Thou shall not commit adultery. En toch is die stygings 725% op van mense wat voor die huwelik saambly. Divorce rates vanaf 1963 tot vandag toe is, die statistieke is die helfte van alle huwelike gaan opeindig in die skeihof. En 60% van almal se tweede huwelike gaan opeindig in die skeihof. Child abuse is op met 2300% van 1963 af. Weerens sê ek, hierdie statistieke was standaard, dit was reg, dit was nie reg nie, child abuse is nooit reg nie, maar verstaan, dit was stabiel gewees, en van 1963 af het dit exponentieel begin groei. Onwettige dwelmgebruik is op met 6000%. Gewelddadige misdaad is op met 995%. Onthou, voor 1963 was daar nie evolusie geleer nie. Na 1963 is evolusie geleer. Wie van julle weet van die Columbine High School shootings? Ok, wie van julle wat dit nie weet nie, verskerp julle algemene kennis asseblief. Okay. Dit was twee oudjies gewees wat skool toe gekom het, een dag, en hulle het besluit, nie een dag nie, hulle het specifiek op Hitler se verjaarsdag skool toe gegaan, en hulle het 'n klomp mense dood gaan skiet, by hulle skool, dit was die eerste groot mass shootings gewees in 1999, in Amerika, by 'n skool, en hulle het 'n klomp mense dood geskiet, en nadat SWAT 2 ure later toe eventueel by hulle uitkom, toe hulle self geskiet ook. Die twee Columbine shooters was sterk believers in evolution. Hulle het dit sterk geglo. Hulle het ook geglo wat Hitler glo, en dis hoekom Hitler die Jode doodgemaak het, want Hitler het geglo, as ek Jode kan uitwis, gaan ek evolusie van blonde hare, blou oë, kan vorentoe druk. Hy wou evolution bevorder het. Dis hoekom hulle dit op sy verjaarsdag gedoen het. Maar by the way, hulle het een meisiekind geskiet daai dag met die naam Casey. En die oorlewendes onthou hoe hulle vir haar gevra het. En haar uitgelag het en gesê het, glo jy regtig daar's 'n God? En toe antwoord sy vir hulle, ja, en ek sal sterf vir hom. En toe skiet hulle haar dood. Matriek finale eksamens, die SAT punte en matriek eksamens het laer geraak vanaf 1963. Mense het dommer geraak. En om dit te counter, het hulle ook ons matriek eksamens hier in Suid-Afrika 2 keer al afgedom, sodat die punte 'n bietjie kan hoër raak.
Tiener selfmoord is op. Want je weet, als ek die hele tijd hoor, ek is niks. Ek het nie 'n doel hier op aarde nie. Hoekom is ek hier? Ek is net 'n probleem. Maar je weet, wanneer ek hier so staan en ek kom sê vir julle, hoor hier so, Johanie, as jy 'n para gaan soen, dan gaan hy prins raak. Kijk, dan weet julle allemaal, ek praat 'n fairy tale. Maar die oomblik as ek kom en ek add miljarde jare by dit, want dis waarvan ons af ons kom, amphibians, regdeur tot die prins, en ek add hierdie miljarde jare, dan wil julle het wetenskap begin noem. As iemand, okay, nou, baie keer het mense al na my toe gekom, ek was al by grotte, alles, en dan praat hulle oor miljoene jare, en wetenskaplikes het al met my gepraat, en debatteer en alles, en miljoene jare en alles gesê, dan vraag ek vir hulle, eerstens, was jy daar gewees? Okay, was jy daar om dit te kon waarneem? Want, ons vroeger het ons gesê, die dictionary sê, om wetenskap te ontleed, is jy moet het kon observe en study. Oké, okay, so was jy daar? Nee, jy was nie. Jy kan het nie observe en studeer nie. Dan sê die persoon vir my, maar allemaal glo dit. Dit is iets wat allemaal glo. Meer dan 50% van mense glo dat die hemel en die aarde gemaakt is door God. Dit is door een studie gedoen wat in Amerika gedoen was. 27% van mense glo dat God het evolutie geguide. 13% van mense glo in peer evolution en 5% van die mense het nie geantwoord he. Nou as jy al 27 en 13% saamtel, dan kry 33% mense wat glo in evolutie en 50% mense wat glo dat God die hemel en aarde geskaap het. So nee, allemaal glo dit nie. Dis leen nummer 1, allemaal glo dit nie. Wat wel waar is, is een bykie meer as 50% van wetenskaplikes glo dat evolutie is waar. Maar omdat wetenskaplikes iets glo, beteken nie, dit is waar nie. Ek herinner julle dat wetenskaplikes geglo het, dat die aarde is die center van ons universe, en die son en die maan en ander planete om die aarde draai. Ja, die maan draai om, maar nie die planete en die son nie. Okay, ons draai om die son. Glo dat die selfe wetenskaplik is, het geglo dat, die selfe wetenskaplik is, het geglo dat die aarde plat is, en dat jy van die edges kan afval. Okay. Hierdie selfe wetenskaplik is, het geglo dat as jy 'n groot klip vat en 'n kleiner klip en van 'n gebouw afgooi, dat die groter klip vinniger val as die kleiner klip. Okay. As jy, vir die van julle wat nie weet nie, as jy in 'n vakuum is, maak massa glad die saak nie, dan val 'n veer net so vinnig soos wat 'n klip val. Ja, fascinating YouTube video's vir julle daar by die huis. Gaan kyk die controlled vacuum chambers, dink ek, dan gooi hulle soos 'n veer en 'n klip, gelyktydig 20 meter, dan tref hulle dieselfde tyd die grond. Ja, dis nog 'n wet van die heelal om ons. Al hoekom, as ek nou klip vat en 'n veer en 'n drop, dit nie gelyktydig val nie, is op die grond val nie, is windweerstand. En dit is Newton se tweede wet. Jy, voel jy al of jy terug is op hoërskool? Ok, great. Wetenskaplikes het ook geglo, dat as jy siek is, het jy bad blood. En hulle het jou letterlik gebloei. Washington was 2 keer gebloei voordat hy dood is. Terwyl daar Bybel langsom gelê het, wat in Leviticus 17 staan daar, for the life of the flesh is in the blood. So net die Bybel gelees het, kon hy nog, ok, hy sou nie nou nog geleef het, hy sou 'n bietjie langer geleef het. Ok. So, dit maak nogals redelik saak, dat hierdie evolusie leer wat ons vertel, nie die waarheid is. Kom ons begin kyk, nou, na bewys ons. Ons begin een bykie oorbeweeg, ons begin een bykie dieper wetenskaplike onderzoek doen om dit te bevind. Hier het ek een boot.
op die water, een treasure ship, Spanish treasure ship. Wie van jullie zou graag wel pirates geweest het? Steek op je handen. Ai. Ja, ek dink Pirates en Irish mense moes baie die naby gewees het. Hè? Want hulle praat baie dieselfde. Oi, matey, bring me some, ek weet nie, some potatoes. Is dit verkeerd, hè? Nee, nee, ek kan nie. Who's your captain? Okay. So hier het ons een van die ou treasure ships en hy sink. Bloem. Nou kom ons vandag by hom. Okay. En ons kry coins in hom. Die coins is gedateer 1650, 1710 en 1715 op die coins. Is ek reg as ek sê dat hierdie skip moes gesink het na 1715? Sinds ons 'n coin gekry het met 'n datum op hom. Wat sê 1715? Stem julle saam? Moet ek verduidelik weer? Okay. So hier het ek 'n coin wat ek uit die treasure ship uithaal. En as 'n datum op hom, wat sê 1715. Of ek haal 'n dagboek uit, en ek lees daar 12 Oktober 1920 in die dagboek. Is daai dagboek voor of na 1920 geskryf? Na. Okay. Baie stryd eenvoudig. Alraai. Selle met die coin. Jy gaan kyk na die jongste coins wat jy kry en jy establish, o, oh, okay, die skip moes na dit gesink het. Ja. Nou wanneer jy 'n dinosaur been ontdek en kry, dan gaan jy twee goeders besef. Eerstens, die dinosaur been kan nie praat nie. Okay. So hy gaan nie vir jou kan sê hoe oud hy is nie. Nummer 2, daar is ook nie 'n time stamp op hom nie. Daar is nie 'n date stamp nie. Maar ons gaan kom by dinosaurs, by dinosaurbene, en dat dinosaurs het saam met mense gebly en saam met mense geleef, en daar is dinosaurs in die Bybel, maar ons gaan daarby uitkom nog. Okay. En carbon dating en al die goeders gaan ons later bespreek. So, hoe vertel jy die ouderdom van die aarde? Hoe establish jy dat die aarde min of meer 6000 jaar oud is? Ja. Genesis 1 vers 1. En ons gaan baie verwys na Genesis 1 vers 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Nou, vir interessantheid, die woord create in Hebreeus is bara. Okay, julle allemaal saam met my, 1, 2, 3, bara. O, oh, ja. Ek weet, dis nou afternoon shift. Kom, ons draai weer. 1, 2, 3, bara. So nice, hè? So, God, Elohim, bara heaven and earth. Okay. Dis om maar net vir 'n interessante feit. Okay. Maar, wanneer is hierdie in the beginning? Wanneer was die beginning? Matteus 19 vers 4. Vir wie het ek van Matteus 19 vers 4 gevra? Daar is hy. Go Johannes, whoop, whoop. So, Johannes, jy gaan nou moet wakker wees. Hier is ons 5, 6 verse wat kom. Okay. Johannes 19 vers 4 sê, hy vra hulle toe, het julle dan nie in die skrif gelees dat God hulle aan die begin 'n man en 'n vrou geskaap het nie? Okay, so van die begin af, het God, wanneer is hierdie begin? Nou, net van interessantheid, jy het daar gelees oor man en vrou gemaakt. God het man en vrou gemaakt. Huh. Nou, hoekom sal Australië al laas jaar 33 genders geregistreer het, officieel? Maar God het hulle man en vrou gemaak. Net so, by the way, julle weet, hierdie stelling wat ek so pas gemaak het, kan my in die tronk laat sit vandag, in Suid-Afrika. En julle dink dat ons is nog 'n Christelike land? Skrik wakker. Ok, Romeine 5 vanaf vers 12. Daar so. Right. When Adam sinned entered the world, Adam's sin brought death, so death spread to everyone, for everyone sinned. Okay, so deur sonde het daar dood in die wêreld gekom, en niemand het gesterf voor dit nie. Dit is baie belangrik. Alright, so sonde was eerste, en toe kom dood. Okay, Markus 10 vers 6. Maar van die begin van die skepping af, het God hulle man en vrou gemaakt. Alright, weer eens, van die begin van die skepping af.
Oké, kom ons lees 1 Korintiërs 15 vanaf vers 45, daar zo. So is daar ook geskrywe, die eerste mens, Adam, het een levende siel geword. Alright, so uit die Bybel uit, wie was die heel eerste mens op aarde? Adam. En staan het in die Nieuwe Testament so? Yes. Alright, so is het nou established, twee goeders. Eerstens, sonde, toe dood. Ok, eerste mens, Adam. Ok, en dan Genesis 3 vers 20. En die mens het sy vrou Eva genoem, omdat sy moeder geword het van alles wat lewe. Lees gou 'n bietjie harder vir my. En die mens het sy vrou Eva genoem, omdat sy moeder geword het van alles wat lewe. Alright, so sy was die moeder van alles wat lewe. So sy was die eerste vrou. So sy het Adam en Eva. Okay. Ekke het 'n teorie, hoekom die Here Adam eerste gemaak het, en nie vir Eva nie. Want die Here wou nie raad gehad het hoe om vir Adam te maak nie. Ok. Alright. Mense daar by die huis. Ons praat in die volgende sessie. Hy maak die hele tyd vir my so. En ek dink, hy wil vir my oor sy Bybelvers wat hy moet vir my lees sê. Toe besef ek my tyd is op. So kyk die volgende sessie en ons gaan 'n bietjie verder bespreek. Ons gaan die Genesis timeline van Adam to Abram bespreek.